Kan jy deur party maande kom hierdie jaar, of as Januarie maand vir jou te lank voel, dan wil ek gou vir jou sê, jy is op die regte plek. Want vanaand gaan ons vir jou 'n baie goeie oplossing gee vir daai kontantvloeiprobleem of daai tekort in julle huis. Vanaand gaan baie, baie interessant wees. Maar voordat ons begin, so my naam is Renet, ek bly in Limpopo en wat 'n voorreg om mense reg oor Suid-Afrika hier in ons klas te hê vanaand, né? Nee? Dit is wat lekker is van die aanlyn wêreld. Nou ons noem onsself die Afrikaanse span, A-span eintlik in kort, maar A staan nie net vir Afrikaans nie. Dit staan vir amazing, dit staan vir Abba Vader, dit staan vir baie dinge. En welkom in ons midde vanaand. Maar wat ons altyd doen voordat ons begin, ons bid altyd so bietjie saam net voor ons begin. So kom ons sluit gou die oë en dan bid ons gou saam. Abba Vader, baie, baie dankie vir die wonderlike geleentheid om saam te kuier en te praat, Vader, oor 'n saak wat eintlik ook 'n hartsaak is, naamlik die tekorte in ons lewens. Vader, U weet dat wanneer daar nie finansies is nie, dan affekteer dit ons kinders en ons harte. So ons kom vanaand na U toe, Abba Vader, want U is die bron en ook die beste besigheidsman wat daar is. En ons kom vra dat U vir elkeen van ons uniek wysheid en insig sal gee hoe om ons omstandighede te verander, Vader, hoe om daai siklus, daai baan van tekort te breek en hoe om 'n nuwe baan te bou met inkomste, nuwe inkomstestrome, want U is die deurbraak, Vader. Ons bid dit in die magtige naam, almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy. Ek is so bly jy's hierso. Nou kom ons begin, sommer nou dadelik. Hier kom interessante dinge. Hoe veilig is jou inkomste? O, oh, dis 'n groot vraag. Skep vir jou multiple income streams, soos die Engelse sê. Want wat as daai een inkomste stroom vou? Het jy 'n tweede een in plek? Het jy 'n derde een in plek? Maar imagine as jy verskillende inkomste strome het, dan as die een platval, dan het jy die ander ene, of as jy 'n hele paar het, kan jy meer inkomste verdien. So dis waaroor ons vanaand gaan gesels, en wat as jy R30 000 'n maand ekstra kan verdien? Wat sal dit beteken vir jou familie, vir jou gesin? Nou ek het begin in September 2024 en daai tyd het ek gedink, ag asseblief Vader, as ek net R10 000 ekstra kan verdien. Min het ek geweet dat ek baie meer as dit sal kan verdien, en nou is ons in Januarie 2026 en ek kry dit reg en alles het verander. Maar nie net ek nie, ons is 'n hele digitale familie en dis wat ons doen. So ons gaan vanaand vir jou wys hoe doen ons dit. Nou imagine jy kan R30 000 elke maand ekstra verdien vanaf jou selfoon. Hoe crazy is dit? Jou selfoon is mos altyd by jou. Ons is mos in elk geval 'n groot gedeelte van die dag op ons selfone en dit vat jou 15 minute hier, 20 minute daar, tussen jou ander goed deur op jou selfoon. Dis wat ons doen. Ek was vandag gou dorp toe en net toe ek my kar parkeer om op pad by die mall se parkering, toe kry ek 'n proof of payment wat deurkom en ek kyk gou so op my selfoon en hier is 'n $100 proof of payment gou-gou, terwyl ek my kar parkeer, en ek dink, "Jai! Dis my inkomste vir vandag." En baie van ons wat nou al hierdie langer doen, ons het elke dag, ons maak elke dag geld. En jy maak geld op jou selfoon rondom jou familie. Hoe cool is dit? So baie van ons word op 'n Sondag wakker met 'n proof of payment. En dan kuier jy die dag saam met jou familie, maar jy het geld gemaak. Dis baie lekker. En hier's baie goeie nuus vir jou. Jy het geen ondervinding nodig nie. Geen ondervinding nie. Jy hoef niks te weet nie. Ons het pensionarisse wat hier inskryf. Die oudste is, ek praat nou onder korreksie, maar Saartjie Bester het nou die dag ingeskryf en sy is 75 jaar oud. Ons is baie trots op haar in ons digitale familie. 75, sy sit voor haar laptop, sy het haar training klaar gedoen, sy het klaar haar eerste sale gehad. Sy kry dit reg. So dis vir almal. Jy gaan jou eie aanlyn winkel opstel. Jep, dis wat jy kan doen. Moenie bekommerd wees nie. Jy het nie ondervinding nodig nie. Ons gaan vir jou wys hoe om dit te doen. En as jy vir jou 'n aanlyn winkel opstel, dan werk hy 24/7 op die internet. Dis hoekom jy soos ek kan shopping doen en jy parkeer jou kar en ping, daar's 'n proof of payment. Want die internet slaap nooit nie. Hy's 24/7 aan. Dankie tog. So as jy 'n online shop het, dan hardloop hy vir jou 24/7. Hy's altyd aan. En as jy produkte verkoop op daai aanlyn winkel wat die heeltyd hardloop, dan kan jy geld maak 24/7. Jy het 'n wêreldmark, want onthou nou, dis reg oor die wêreld. As jy nou produkte verkoop net in jou dorp, dan is jy beperk met jou kliënte-databasis, want jy kan basies net aan die mense wat jy teekom om jou produkte verkoop. Maar nou het die digitale wêreld ontplof. Jy het 'n wêreldmark. As jy begin om op die internet jou webwerf op te stel wat produkte bemark, kan jy aan iemand in Amerika of in Nieu-Seeland of wherever kan jy 'n produk verkoop. So dis eintlik wonderlik. En hier is die volgende ding. Jy verdien in US dollar, want die dollar is basies die gunsteling geldstelsel in die wêreld. Almal verstaan die dollar en raai wat, in Suid-Afrika beteken die dollar vir ons baie. Nou hierdie is nou nog 'n ou ene, maar $1 was op hierdie stadium R17.12. La la la. Dis baie lekker, nê? Nou vandag dink ek is hy R16.20, maar hy's altyd sterk en hy fluktueer elke dag. Maar omdat jy 'n wêreldmark het en jy verdien in dollar reg oor die wêreld, is daai dollars in jou bankrekening. Nou dit is hoekom ons digitale bemarkers so baie geld maak, want ons bemark 'n produk met 'n dollar price tag op. So ons geld gaan baie verder as net die Suid-Afrikaanse rand. Nou, as jy vir jou 'n aanlyn shop of 'n aanlyn winkel opstel, dan koppel jy jou rekening met jou aanlyn stelsel. Jep, jou eie bankrekening. So dit beteken daar's nie 'n middelman nie. Jy is in beheer. Jou eie webwerf, jou eie stelsel, jou eie bankrekening gekoppel met jou eie stelsel. En wanneer een van jou kliënte jou betaal, kan hulle jou betaal met PayPal. Nou PayPal is 'n internasionale betaalstelsel. Hy's gratis as jy hom nie ken nie. Jy kan net gaan ChatGPT vanaand voordat jy gaan slaap en ChatGPT sal vir jou presies wys hoe kan jy vanaand nog vir jou 'n gratis PayPal rekening oopmaak. So dis maklik en eenvoudig. Dan kan jou kliënt, oh, okay, PayPal, omdat dit internasionaal werk, so jou Amerikaanse en oorseese kliënte gaan jou betaal met PayPal. En jy kan op die FNB app kan jy jou PayPal rekening en jou bankrekening link. Jy gebruik die FNB app, maar jy kan enige een van die banke, Capitec, Standard Bank, Absa, kan jy link met jou PayPal. En dan klik jy net op die app en jy transfer daai geld na jou bankrekening toe. So maklik soos dit. So as jy $100 het, gaan jy dit gou transfer in jou bankrekening in met die FNB app. Nou jou kliënte kan jy ook met 'n debietkaart betaal of met hulle kredietkaart of met EFT. So maklik soos dit. En daai geld gaan ons nou dadelik in jou bankrekening in. Nou imagine jy kry 'n $900 transaksie op jou eie webwerf in jou PayPal rekening in of in jou bankrekening in. Onthou nou, party kliënte gaan vir jou EFT. Ander gaan met 'n debietkaart betaal, ander gaan PayPal. Maar imagine jy het 'n $900 transaksie op jou webwerf en daai $900 is in jou bankrekening. $900 is R15 000. Dis baie geld vir een dag met een transaksie. Julle, dit was my ou salaris. So ek stalleer perde en my paycheck was altyd R15 000 'n maand gewees. Dis hoekom ek iets gesoek het, want ek kon nie uitkom met dit nie. Jy kan nie meer vandag. Jy gaan nou Checkers toe en jy koop vir jou 'n trolley vol groceries en dit is klaar R3.500 en daai 15 000 is al klaar op pad uit met een keer se groceries koop vir jou gesin. So ek weet nie hoe kom mense uit met dit nie. Nou dit is hoekom ek gesoek het vir 'n ekstra inkomste en hoe ek op hierdie afgekom het. Maar nou kan jy R15 000 maak met een transaksie in een dag. So dis die krag van information technology en die hele wêreld is besig om te groei. En die internet ontplof tans, julle. So hulle reken dat die digital goods economy explosion waarvan hulle praat is blykbaar gaan ons staan tans op 124 biljoen dollar in die digital goods economy en dit gaan teen 2030 gaan dit 'n 416 biljoen dollar inkomste wees of 'n besigheid wees. Nou kyk gou-gou daai groei. Dis enorme groei. Dit sê vir jou dis een van die vinnigste groeiende industrieë in die wêreld vandag. Nou kom ons kyk gou hoekom, want almal is op hulle fone. So wat is digitale goedere? Wat praat ons van as hulle praat van die digital goods economy explosion? Wat is dit presies? Wat is digitale goedere? So ek gaan vir jou 'n vergelyking. Dis enige produkte wat digitaal geskep word en digitaal afgelewer word. En hier gaan ek gou vir jou verduidelik wat is die verskil tussen wanneer jy 'n fisiese produk verkoop en wanneer jy 'n digitale produk verkoop. Kom ons vat byvoorbeeld gou 'n e-boek. Vandag skryf mense boeke en weet julle wat gaan gebeur? Binne die volgende paar jaar gaan boeke uitfaseer, want alles word elektronies. Ek meen digitale produkte, apps, games, die kinders wat so games speel op hulle rekenaars. Die musiek. Ons is nou op Spotify en op Apple se musiek. Ons koop nie meer CD's soos in die ou dae nie. Dit gaan binnekort uitfaseer. Jy gaan op Spotify vir R69 'n maand en jy kry al die musiek. Jy skakel jou sekuriteitstelsel aan met 'n app. Jy maak jou hek oop met 'n app op jou foon. 'n Boer kan nou sy besproeiing aanskakel met 'n app op sy foon. That's where the world is going. En dit is alles digitale produkte. Maar kom ons tref gou 'n vergelyking. Kom ons vat 'n e-boek as 'n voorbeeld. Dis 'n digitale produk. So jy skryf 'n boek en in plaas van om hom te gaan print, gaan jy hom skep in die vorm van 'n e-boek. En wat gebeur is as jy, kom ons tref hierdie vergelyking, as jy 1000 boeke gaan print by 'n uitgewer vandag, daai produk moet vervaardig word en dit moet aangekoop word oor en oor. Elke keer wat jy daai boek wil, as jy 1000 boeke wil verkoop, moet jy daai 1000 boeke aankoop, jou drukker betaal en dan moet jy dit nog in 'n warehouse kry en jy moet dit uitstuur na buitekant toe. Maar as jy 1000 e-books gaan of as jy 1000 e-books wil verkoop, gaan jy hom net een keer skep. Net een keer. Want jy gaan hom oor en oor kan verkoop. En as jy hom een keer geskep het, dan hoef jy nie weer te betaal vir hom nie. So jy het dan geen risiko nie, absoluut geen risiko nie. Nou wanneer jy fisiese boeke het, het jy 'n warehouse nodig, jy het personeelsuitgawe nodig, jy het koste per boek, jy het 'n koerieruitgawe, want jy moet daai boek koerier na jou kliënte toe. En dan het jy risiko, want jy moet hoop en bid daai boeke kom by jou kliënte uit. Maar as jy 'n e-boek geskryf het of geskep het, dan het jy 'n website waarop jy jou e-books verkoop en jy het zero uitgawe, want jy het hom een keer geskep en jy gaan hom oor en oor en oor verkoop. En daai keer wat jy hom oor en oor verkoop, het jy nie 'n uitgawe vir hom nie. Hy's klaar geskep. En dis die krag van digitale produkte. Jy het zero kostes verder, jy het nie koerieruitgawes nie, jy het nie personeel nodig nie. Jy het absoluut zero risiko. Jy sit met 'n besigheid wat geen uitgawes het nie. So dis die verskil tussen 'n tradisionele besigheid en 'n digitale besigheid. 'n Tradisionele besigheid het uitgawes. Jy het voertuie wat moet uitgaan, personeel, salarisse, huur, telefone, al sulke goed. Maar met 'n digitale besigheid het jy minimum uitgawes. Absoluut minimum uitgawes. So kom ons kyk nou 'n fisiese boek teenoor 'n e-boek. 'n Fisiese boek, as jy R250 nou in die winkels gemiddeld per boek betaal, kan jy R150 vir 'n e-boek betaal. Dis goedkoper. Nou dit is presies hoekom die wêreld besig is om digitaal te gaan. Want dis goedkoper om digitale produkte te skep. Jy skep hom een keer en jy hou aan profijt maak en jy kan hom onmiddellik versprei reg oor die wêreld. Jy het geen logistieke probleme nie. Dis 'n droom, julle, en dis so maklik en eenvoudig. So as jy 1000 e-books verkoop teen R150 een, het jy R150 000 wins gemaak. En hierdie is die lekker deel. Jy het nie 'n uitgawe nie. Want daai website wat 24/7 hardloop, as jy hom hardloop met 'n gratis stelsel, het jy nie 'n uitgawe nie. Jy het net inkomste. So jy gaan 'n R150 000 skoon wins maak as jy daai 1000 e-books verkoop. Jy het absoluut zero uitgawes, so jy is veilig. Die lekker deel, jy moet net bemark, jy het inkomste. Nou, 'n digitale besigheid het minimum uitgawes. Dis heerlik. Jy slaap so lekker in die nag, want jy het niks om oor te worry nie, jy het net inkomste. So, daar is die verskil tussen die twee. Nou dit is hoekom mense reg oor die wêreld vir hulle digitale besighede oopmaak. Jy's veilig, dis maklik, jy maak meer geld, jy hoef nie 8 ure 'n dag te werk in 'n winkel waar jy gaan sit van 8 tot 5 nie. Jy kan 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar werk, want jou stelsel hardloop vir jou 24/7. So. Hoekom is dit 'n goeie opsie om 'n digitale besigheid te begin? Is lae koste om te skep. Jy verkoop onbeperkte hoeveelhede produkte reg oor die wêreld. Jy lewer onmiddellik af, geen uitgawe nie. Julle, toe my kliënt nou vanmiddag, toe ek nou in die bakkie my kar parkeer althans, en ek wil nou uitklim en daar kom my $100 sale deur. My kliënt het onmiddellik haar produk ontvang. Onmiddellik. Want as hulle elektronies koop op jou website, gaan jou website dadelik die produk aan hulle aflewer, instantly. As jy 'n manual transaksie deursit, gaan jy die produk aflewer met 'n WhatsApp. Jy gaan hom aflewer met 'n link wat jy gaan stuur op WhatsApp. Dis mind-blowing. Vir 'n perdetannie soos ek was hierdie in die begin groot gewees, want ek het nie tegniese vaardigheid gehad nie, maar ek het geleer. Die verkoopsproses is outomaties. En dis passiewe of semi-passiewe inkomste, want terwyl jy slaap, kan jy geld maak. So dis jou eie aanlyn winkel, jou eie besigheid en dis nie 'n piramideskema nie. Hoekom is dit nie 'n piramideskema nie, Renet? Julle, 'n piramideskema is 'n maatskappy wat 'n produk verskaf of versprei, en wanneer jy die produk versprei, gee hulle vir jou net 'n persentasie kommissie, soos 'n 5 of 'n 10% of as jy gelukkig is dalk 'n 20% kommissie. En elke keer as dan moet jy mense werf om die produk te versprei. En elke keer as jy mense gerekruut het, dan kry jy nou 'n 2,5 of 'n 1% op hulle en dan het jy naderhand 4 of 5 vlakke of bene. Hierdie is nie so nie. Dis nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy begin jou eie online shop. Jy is net soos Takealot. Takealot is nie 'n piramideskema nie. So dis so maklik en so eenvoudig soos dit. Jy het jou eie aanlyn winkel, jou eie besigheid, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Niemand gaan vir jou kommissie oorbetaal nie. Jy gaan jouself betaal. Daai geld kom in jou bankrekening in en omdat jy 24/7 jou stelsel 24/7 hardloop op die internet, kan jy enige tyd 'n transaksie hê. So ons bemark 5 digitale produkte. Moenie worry nie, jy hoef nie 'n e-boek te skryf nie. Ek het dit net gebruik om vir jou te demonstreer. Nou, daai is 'n digitale produk. Ons bemark 'n spesifieke digitale produk met 'n dollar price tag. En dit is hoekom wanneer jy vir ons kyk op Facebook, TikTok en Instagram en ons praat daaroor, dis hoekom ons so baie geld maak, is ons kry 'n 100% profijt en as ons 'n produk verkoop, vat ons daai hele dollar bedrag vir onsself. Dit is 'n droom. Nou onthou nou, R1 $17 en dis hoekom ons dit reg kry om so baie geld te maak in een dag. Hier is 'n stukkie goeie nuus vir jou. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Dis nie soos die piramideskema wat jy nou moet gaan mense werf en nou vir hulle die goeie nuus gaan oordra, hoor jy moet hoor hierdie produk. Nee, dis nie wat jy doen nie. Ons doen nie bemarking op die ou tradisionele manier nie. Jy gaan nie kliënte soek nie, jy gaan niemand kontak nie, jy gaan nie vir jou naamlyste opbou nie. Jy gaan kliënte na jou toe aantrek. Hulle sal na jou toe kom. Hulle gaan na jou webwerf toe kom, hulle gaan na jou toe kom. En jy gaan leer hoe om dit te doen op die internet. Daar's miljoene mense daar buitekant wat vir jou wag. Hoekom? Hulle is almal op hulle selfone. Almal, oud en jonk, is kuier op hulle selfone soos nog nooit van tevore nie. En dis wat jy gaan gebruik tot jou voordeel. Tegnologie het ons aandag. Allerhande tegnologie. En omdat ons sosiaal is, ons hou daarvan om sosiaal te wees, ons hou van 'n bietjie nuus, is ons almal op die sosiale platforms. Ons is op Facebook, TikTok, Instagram, party van ons is op YouTube Shorts. Dis waar ons kuier elke dag. So ek wil gou vir jou vertel, jy's in die huis van baanbrekers. Hier is in hierdie klas vanaand is hier 'n klomp baanbrekers. Wat is 'n baanbreker? Dis daai persoon wat die tekort in hulle lewe, in hulle huis, die finansiële tekort aangespreek het. Dis daai persoon wat gesê het dis nou klaar. Punt, trek 'n lyn. Ons trek 'n streep en van vandag af gaan hier in hierdie huis nooit weer 'n tekort wees nie. We gonna change it. 'n Baanbreker is iemand wat daai ou baan gebreek het en gesê het ek breek die siklus en 'n nuwe baan gebou het met semi-passiewe inkomste. So jy's in die huis van baanbrekers, want ons het 'n klomp hier wat almal dollars verdien aanlyn, regtig erg, en dis baie opwindend. Gewone mense, niks geleerdheid nie, niks fancies nie. Almal van ons wat hierdie begin het, voel so bietjie dom aan die begin. Party van ons is regtig tegnologies gestremd geweest, soos ek. Maar ons het geleer, so ons is net gewone mense. Daar's niks fancies hier aan nie, maar ons het geleer stap vir stap hoe om ons eie besighede op te stel. Hoekom doen ons dit? Ons veg vir ons families, want dis ons droom. Ons droom is dat ons kinders nie moet swaar kry nie. Ons wil 'n nalatenskap bou vir hulle en ons wil 'n verskil maak in ons families se lewens. Dis hoekom ons daai streep getrek het, daai lyn getrek het en gesê het dis nou klaar, ons gaan iets doen. We're going to do something about it. En ons beklei, ons veg. Want as jy net sit en kyk vir 'n situasie of omstandighede, gaan niks verander nie. You got to get up and do something, né? Nee? Ja, ons bid, ja, ons vra vir Vader, maar Vader het ook vir ons die vermoë gegee om iets te doen. En geloof sonder aksie is dood. So ons hou daarvan om aksie te neem, né? Vader gee vir ons talente en ons gebruik dit. So ons beklei vir vooruitgang. Dis wat ons wil hê vir ons families. En ons bemark 'n digitale produk. En ons het geen risiko nie. Ons het geen uitgawes nie, want onthou, ons stelsels hardloop vir ons 24/7 reg oor die wêreld. Nou kyk nou gou hierso, hier's 'n baanbreker. Gerda Rousseau, jy het haar daar dalk al ergens raak geloop. Sy skryf hierso in die klaskamer. Nou ons het 'n aanlyn klaskamer. Jy kan daar inkom kuier. Ek gaan aan die einde van die aand vir jou uitnooi. Ons is al amper 800 in daai klaskamer. Maar sy skryf hier $300 al die pad uit die ooste. Amazing hoe my video's Suid-Afrikaners in die buiteland bereik. Ek is dankbaar dat ek nog 'n ouma kon bekendstel aan die program. Dankie, Jesus. So 'n $300 al die pad uit die ooste uit. Hoekom? Haar stelsel werk reg oor die wêreld. Haar bemarking gaan uit op die internet. Ramona Els, nog 'n baanbreker, $300 seil in traffic op highway op pad Klerksdorp toe om vir Tinus se ma te gaan kuier voor hy terug aan Amerika toe. Ek love it hoe ons selfoon ons kantoor is. Dankie, Abba Vader, vir nog 'n pappa wie se lewe gaan verander. Dis wat so lekker is van jou selfoon afwerk. Kyk net daarso. Joanet Lusardi, $900 in die middel van Januarie. Hoe sal dit voel? Nou wag jy nie meer vir jou paycheck maandeinde nie. Jy kry 'n $900 in die middel van Januarie. Gister op 21 Januarie 'n $900 sale. Na 'n great Desember met 2700 se verkope was Januarie 'n bietjie stiller en toe gister 'n $900 net toe ek dit regtig so nodig het. Dankie, Here, vir hierdie amazing geleentheid. Nou $2700 is wat sy sê sy in Desember verdien het. Dis baie geld. $2700, wat is dit gou in rand? Dis 'n enorme bedrag geld daai, nê? Nee? Dis, ek dink, amper R40 000 of net in die R40 000 vir 'n tweede paycheck. Arno Becker, hier's 'n lekker ene. Eerste $900 sale terwyl ek geslaap het. Goeiemôre, ek wil die goeie nuus met julle deel. Vanoggend toe ek wakker word, kry ek my eerste $900 sale na 3 maande. Ek was moedeloos geweest en het weer begin met my 90 dae en na dag 2 toe kry ek die goeie nuus. Ek prys die Here vir sy goedheid. 'n $900 sale terwyl hy geslaap het. Nou $900 is R15 000, julle. Hoe sal dit vir jou voel om wakker te skrik met 'n $900? So ons bemark 5 produkte. 'n $100, dis 1701 dag. 'n $300, dis R5000 in een dag. 'n $600 is R10 000 in een dag. 'n $900, dis R15 000 in een dag en 'n 1400, dis R23 000 in een dag. Dis die 5 produkte wat ons almal kan bemark op ons websites en ek gaan nou-nou vir jou wys hoe lyk dit. So Karika Havenga, 37 000 so ver vir Januarie. Ek het nie vandag 'n lekker dag gehad nie. Ons het gehoor my man moet 2 groot operasies kry en die beplanning is stresvol en hier kom nog 'n $900 ping. Die Here se timing is altyd net so goed. Ons het gestres hoe ons nou al die kostes rondom die onvoorsiene goed gaan dek en dan kom hy en bewys net weer dat hierdie werk. Ek staan verstom. Nou dis wat lekker is, as daar onvoorsiene kostes kom, jy kan, as jy naderhand ervare raak, ons werk in die rigting van daily pay, elke dag 'n transaksie. So wat ook al kom, jy gaan dit kan hanteer, want jy het weeklikse inkomste. Nou ek wil julle graag voorstel aan 'n baanbreker van formaat hier binne in ons Afrikaanse klaskamer in ons digitale familie en haar naam is Marike Ellis en sy is van Hartenbos af. Marike, is jy hierso? Hallo Renet, kan julle my hoor? Jy, ek hoor jou. Kan jy my sien? Ek het my kamera aangesit, maar sien my nie. Ek sien jou en jy lyk mooi. Wag eens. Ek is bly julle sien my. Nou is jy weer weg. Is ek nou weer terug? Daar is jy weer terug. Ekskuus. Hallo Marike. Ek is so bly jy's hierso. Dankie dat ek hier kan wees. Ek voel baie geëerd en baie op my senuwees vir een of ander rede. Nee, jy's 'n gesoute, kragtige baanbreker. Ah, Marike, vir almal wat hier teenwoordig is vanaand, nê, vertel net gou vir ons wie's jy, wat doen jy, wat het gebeur en jou storie, want jou storie is 'n hoendervleis storie vir my. Jong, ja, jy het my nou klaar voorgestel. Hallo almal, ek is Marika. Ek is van Hartenbos. Dis 'n lekker klein vakansiedorpie hier in die tuinroete en vakansiedorpie sê klaar vir julle, dis onsaglik duur om hier te bly. So, 12, amper 12 jaar terug, het ons 'n seentjie gehad en toe ons weer swanger raak, toe besef ons maar ons kan nie met ons twee salarisse nog 'n kind bekostig nie. Spesifiek die dag toe ons sussie se kot in die kombuis moes opslaan, want ons blyplek was net te klein. So toe het ons nou maar was ons genoodsaak om vir my man in die buiteland werk te kry. So hy het op die HPA program ingekom wat vir ons 'n uitweg was. Ons het net 'n 5 jaar plan gehad. Papa was nie hier vir sussie se geboorte nie. Hy het haar ontmoet toe sy 4 maande oud was op die lughawe. So ja, ek het vir 4 maande was ek 'n totaal en alle alleen mamma. Ek moes met alles sukkel. 'n Toddler wat nie verstaan dat sy pappa nie by die huis is nie. Dit was nag geweest. Sussie het koliek gehad. Sy het 'n allergie gehad vir suiwel en vir sooi, so sy het 4 maande lank non-stop geskree. Ek moes dokters toe jaag, ek moes alles en ek het nog gewerk ook nog. So dit was heavy op my gewees. En ja, so 5 jaar het toe in 8 jaar omgedraai. Daar het goed in Amerika gebeur, mediese goed wat my man moes hospitaal toe gejaag word en julle medies in Amerika is onsaglik duur. So ons het in 'n verskriklike groot skuldgat ingeval. So dis hoekom dit toe nou in 8 jaar omgedraai het. En hoe langer dit geraak het, hoe meer het ek gesien my man raak, sy oë is sielsdood. As ons op video call het, ek kon sien sy oë is, daar's niks meer binne hom nie. Hy het sy pad met die Here verloor en ek het vir baie lank gebid. Kyk, ek is 'n baie onafhanklike mens, dis hoe ek groot gemaak is. So ek het aanhou werk vir die hele 8 jaar en na die pandemie het ek my werk verloor en ek moes van die huis af begin werk het. Ek moes my eie ding begin doen het. Ek het meubels begin verf vir mense wat redelik suksesvol was, maar die mense is baie suinig omdat ons in 'n duur area bly. So ek kon nie 'n genoegsame inkomste inbring nie. Ek het 'n tweede werk begin en ons het nie genoeg inkomste nie. En ja, die eerste werk het ontaard in 2 verskillende aspekte. So ek het 3 werke op die ou ende gewerk. 9 maande alleen met die kinders. 3 werke. Ek het meeste van die tyd 18 uur werksdae gewerk en ek het 'n gemiddeld van R5000 'n maand op die einde van die maand geaverage deur die maand. So ek moes nog steeds elke maand gaan bakkant staan by my man, liefie, ek kom nie uit nie, asseblief geld. En ek kon nie, dit is nie wie ek is nie. So ja, ek het begin bid dat my man weer sy pad met die Here begin terugkry, want dit het aan ons huwelik begin vat, dit het oorgespoel in die kinders, hy het geïrriteerd geraak oor die foon en ek het verstaan hoekom, want hy wil hier wees, hy mis alles. Dis nie hoe 'n familie moet funksioneer nie, dis nie normaal nie. So ja, toe het my man vir my op 'n stadium begin YouTube videoetjies van gospelmusiek en whatever, weet, Christelike goedjies gestuur en toe weet ek, okay, die Here begin nou met hom werk op 'n manier. En ja, dit was amazing om te sien hoe hy sy pad weer terugkry. Hy het op 'n H2A WhatsApp groepie gekom van ek bly die ouetjie se naam vergeet, pastoor Johanri Potgieter se boetie. En hulle het 'n braai vir die H2A manne gereël hier in Hartenbos na Johanri Potgieter se nuwejaarsdiens. En toe, terwyl ons staan en dankie sê vir die kos, toe ek my oë oopmaak, toe sien ek 'n man oorbuk na die pastoor toe en hy fluister vir hom iets. Dis net iets wat ek opgetel het, niks daarvan gemaak nie, ek het dit net genotice. En ons gaan sit om te eet en daar's 'n plek aan die tafel vir ons by al die kinders hier, maar die niggies, neefies, boyfriends, girlfriends, almal was hierdie vakansie. En ons gaan sit by 'n tafel alleen en die man en sy vrou kom sit by ons en hulle sê, "Maar ekskuus, kan hulle hier sit, want hulle het nou die plek om te sit nie." Ons sê, "Ja, sure," en ons begin gesels en die man vra vir my man, "Maar wanneer gaan jy weer terug volgende jaar?" En op daai stadium het ons al die gesprek gehad en hy het vir my gesê die Here het met hom gepraat en gesê hy moenie teruggaan nie. Dit is sy laaste jaar gewees. Maar hy twyfel, want wat as hy nie werk kry nie? Wat as ons nie deurkom in 'n maand nie? Jy weet, mans is mos, hulle moet voorsien vir 'n gesin. So en hy het baie getwyfel. En 2 weke voor dit het ek ook vir hom gesê ek het 'n behoefte om groot gedoop te raak. En nooit gebeur hierdie, life happened. En toe sê die man vir hom, toe my man vir hom sê, ekskuus julle, ek praat nou baie de mekaar vanaand. Maar hy weet nie of hy moet teruggaan nie. Hy twyfel nog, hy dink nog daaroor. Toe kyk die man vir sy vrou, toe sê hy vir sy vrou, "Dis die man van wie die Here nou gepraat het." En ekskuus julle, elke keer as ek die storie vertel, dan kry ek hoendervleis. Toe sê die man vir my man, maar die Here het nou vir hom in ons gebedskring gesê, hier's 'n man in die kring wat nie vir hom wil luister nie. Hy het met hom gepraat, hy werk met hom nou al vir baie lank, maar hy is ongehoorsaam, hy wil nie luister nie. Toe sê hy vir hom, "Raak gehoorsaam en ek sal vir julle sorg." En toe sê hy ook, "Jou vrou wil groot gedoop word." Toe hy dit sê, toe slat dit my net hier. Toe weet ek dis reguit van bo. Ekskuus julle. Ja, so baie water in die sloot. My man is nou al sy tweede jaar wat hy by die huis is. Absoluut as gevolg van gehoorsaamheid en die Legacy Builder program. Ek het binne 6 weke wat ek begin het, het ek my eerste hoofwerk gelos en 6 maande later my ander twee werke, en my man het vir hom 'n workshop oopgemaak in die nywerheidsarea. Hy doen nou welding, hy bou braais. Hy geniet dit gate uit. Hy's baie besig. Die Here het hom uit sy skoene uitgebless. Maar ja, hierdie hele Legacy Builder program het baie deure vir ons oopgemaak en ons uit ons skoene uitgebless. So ja, dis maar my storie tot waar ons vandag is, 16 maande later. Marike, elke keer, ek sien die ander skryf ook hier in die comments, maar elke keer as mens hierdie storie hoor, dan slaan jy hoendervleis uit en dan wil jy net huil. Want dis so ons almal identifiseer met hierdie, want ons almal gaan deur 'n stuk in ons huwelike, in ons lewens waar dit taai is. En dan wonder jy, hoor Vader nog vir my? Is ek nog op die regte pad? Maar ons kan nie altyd hoor nie. Ons is bang en ons is vreesagtig en ons twyfel so baie. En hierdie storie gee 'n mens net weer daai hoop van Vader hoor. En al wat ons moet doen is ons moet net luister na sy stem. Absoluut. Ja. Ek het dan nou met 'n mamma gepraat wat nou al 'n tydjie op WhatsApp met my gesels. Toe sê sy, sy is op 'n plek wat sy kan nie meer bid nie. En toe sy dit sê, toe bars ek in trane uit, want dis vir my verskriklik hartseer om te sien dat die lewe mens bring tot op daai punt wat jy nie eers meer kan bid nie. Ja, dit Die lewe vat ons soontoe, want as jy in daai gat kom, daai wat jy so moedeloos, jy so moeg gesukkel, dan dis amper of jy het hoop verloor, maar dis 'n gevaarlike plek om te wees. En dan dink ons is alleen en ons dink Vader hoor nie meer nie, maar hy hoor. Ek sê vir haar, onthou net elke haar op jou kop is getel. En dis juis in hierdie swaar tye wat die Here jou dra. So, jy voel jy kan nie aangaan nie, maar tog kom jy elke dag deur. Dis hy wat jou dra elke dag. Jy's nie alleen nie. So ja, Marike, vertel net gou vir ons 'n bietjie, in Desember het jy baie geld gemaak. Ja, Desember was in 16 maande nog my beste maand gewees en Renet, weet jy wat, ek het nou weer gaan sit en dink. Dis die eerste maand wat ek 90% net B-roll content gemaak het. Ek het nie eers praat video's so baie gemaak nie, omdat dit vakansie was en my kinders was die hele tyd om my, was maatjies en ons huis is een van daai huise, dis oop vir almal. So ek kon nie praat video's maak regtig nie. En ek het R106 000 ingebring vir daai maand. Wow, 106 R106 000. Hoor julle almal? R106 000. Hierdie hele webinar gaan oor om R30 000 'n maand ekstra te maak. En Marike het al 100 000 gemaak in Desember. Dis amazing. En soos jy sê, alle eer aan Abba Vader, want julle het gebid. Hy het vir julle gewys wat om te doen en dit is julle familie, dis julle gesin se deurbraak. Ja, absoluut. Ek lag so. Ek sê nou eendag vir iemand, my seentjie wil glad nie. Hy is my poppy act seentjie. Hy wil glad nie op video's wees nie. Hy trek heeltemal dwars. En dan toe sê die vroutjie met wie ek praat, sê ek, ja, maar hy lag lekker as hy 'n chocolate of iets wil hê in die winkel en hy kan dit kry, nê. En sê ek, ja, presies. So. Ja, want sy mamma maak genoeg geld. En dan die wonderlike ding is dat jy daai R106 000 by die huis gemaak het. By die huis, nie vir 'n baas in 'n grys kantoor nie, by die huis, by die kinders. Net so, terwyl ons vakansie gehou het, terwyl ek ons langs die swembad gelê het, langs die see gestap het, ek het nie nodig gehad, normaalweg moes ek Desembers in ons garage staan en meubels verf het, net om kos op die tafel te sit. Iets vir die kinders ietsie te laat doen vir die vakansie. Maar ja, ek het nul tyd in ons garage spandeer nie. Ons was meestal buite die huis gewees. Ja, so dit is absoluut amazing. Dis jou selfoon is letterlik jou kantoor. Jy vat jou kantoor waar ook al jy gaan, jou besigheid is daar buite op social media besig om vir jou te werk. Jy hoef nie, soos jy sê, in 'n kantoor te sit nie. Jy hoef nie met kliënte te deel. Wat vir my amazing is, is dat jy glad nie hoef uit te reik na mense toe nie. Dis hoekom ek stres oor te praat, want ek sien presies hoeveel mense hier op is. Ek is 'n introvert. Ek kan nie voor mense praat nie, dis nie wie ek is nie. So en ek doen dit nog steeds. So enige iemand kan dit doen. Ja. Marike, vir al die mense wat nou kyk, wat vanaand op daai plek is van hulle is moeg, hulle is moedeloos, hulle is desperaat en hulle oorweeg dit dalk om hierna te kyk. Wat 'n stukkie raad sal jy vir hulle gee? Eerste ding wat jy moet doen, is gaan op jou knieë en bid en vra vir die Here. Is dit bedoel vir jou of is dit nie? Ek weet meerderheid van my kliënte het sê vir my hulle het gebid oor die saak, want hulle was huiwerig, hulle het nie geweet kan hulle dit doen, moet hulle dit doen, al daai vrese wat almal het. Ons almal het daai vrese gehad voor ons begin het. En elke liewe een sê vir my hulle het gebid hieroor en hulle het 'n teken gekry. Die Here het vir hulle gesê dit is wat hulle moet doen. Dis presies hoe ons paadjie op begin het. So ek het so tydjie terug het ek vir my 'n hangertjie gekry met 'n mosterdsaadjie in. Ek haal hom glad nie af nie. Hierdie is my herinnering aan waar ek was en hoe ons gekom het tot hier. So as jy net daai klein bietjie geloof het, gaan die Here vir jou berge versit. So ja, dis my raad aan julle. Oh wow. Baie baie dankie, Marike. Dankie vir daai lig wat jy uitstraal elke dag op sosiale media. Dankie dat ek hier kon wees, Renet. Baie dankie vir die voorreg. Absoluut. Dankie. Mooi aand vir julle almal. Jogg, julle, dis Marike Ellis en sy het so 'n mooi storie. Ons het hom gerekord, haar storie, en ons het hom in ons klaskamer gesit dat hy permanent daar is, dat almal wat moedeloos voel daarna kan gaan luister. So dis altyd daar in ons familie se klaskamer. Nou, Michelle het 'n digitale produk geskep in 2022. En dis hierdie produk wat Marike gebruik het om 'n R100 000 te maak in Desember. En ek gaan nou vir julle wys, dis die Legacy Builder program. En dis wat natuurlik nou wat ons almal gebruik. Nou, as jy jou eie online shop wil opstel, het jy nodig 'n outomatiese stelsel met payment gateways sodat as jou kliënte jou betaal, dat daai geld in jou bankrekening in kan kom, sales funnels en al daai goed, en dan ook by jou product delivery kan doen. So jy het 'n outomatiese stelsel nodig wat vir jou werk. Dan het jy jou website nodig. Jy het 'n e-learning program nodig en jy kry 'n besigheidsplan by hierso wat jy gaan volg, en hierdie besigheidsplan lei vir jou stap vir stap hoe om jou besigheid op te stel, hoe om hom winsgewend elke dag te bedryf. En dan het jy lewenslange ondersteuning binne in hierdie program. Lewenslank. En dis wat lekker is, want jy's nooit alleen nie. En dit vorm jou produk ook. Hierdie is die produk wat Michelle O'Neil geskep het in die Legacy Builder program. So daai is al jou komponente wat jy het. Dit is 'n digitale produk. Nou net soos wat jy 'n e-boek gaan verkoop, verkoop ons hierdie produk aan mense. Jy het hom gekoop een keer, jy gebruik hom en jy stel jou besigheid op. So wat is dit? Die Legacy Builders program is 'n lewende, interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende, geautomatiseerde aanlyn besigheid bou. Jy gaan 'n program volg. En as jy hierdie program volg, dan gaan jy presies leer. Dis hoekom ek nou gesê het jy het geen ondervinding nodig nie, want die program gaan vir jou presies leer stap vir stap om al hierdie te doen. Ons het almal begin met geen ondervinding nie, maar die program werk vir 58 000 mense reg oor die wêreld. Daar's 'n wêreldklaskamer waaraan ons ook behoort en ons kan almal daar sien. En dis wat vir ons daai credibility gee, omdat dit 'n wêreldwye platform is. So jy het twee komponente. Die een komponent is jy het jou lewende interaktiewe program wat die heeltyd groei. Daar kom die heeltyd nuwe dinge by. Dis baie opwindend. Jy sit letterlik op die punt van jou stoel en wag vir die volgende ding om te gebeur. Dis heerlik. Dan het jy jou stelsel. So jy het jou program en jy het jou stelsel. Jou stelsel is 'n done for you digital business. Dis klaar gedoen. Nou, wanneer jy jou eie aanlyn besigheid of jou eie aanlyn shop gaan opstel, moet jy al daai goedjies self doen. Jy moet self jou webwerf opstel, jou stelsel aan mekaar sit en jou bemarking regkry. Maar nou is jou stelsel klaar gedoen. Alles wat jy nodig het om 'n digitale besigheid op te stel, is klaar vir jou gedoen. Jy moet net in plug and play. So ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie. Hierdie produk het Michelle O'Neil geskep. En in plaas van om soos met 'n piramideskema vir jou 20% kommissie te gee en dan elke keer dat jy vlakke en bene, het sy dit nie gedoen nie. Jy begin jou eie besigheid. So jy koop hom en jy koop jou hele stelsel een keer. Jy stel jou stelsel op en daar is jou besigheid. Jy kry master resale rights op hierdie produk. Nou, master resale rights beteken jy kry die reg om hierdie produk te verkoop en om hom dan te verkoop aan iemand anderster en hulle kan hom ook verkoop. So master resale rights beteken dis jou produk en jy kan hom verkoop en herverkoop. So kom ons kyk net gou weer 'n keer. Wat is ingesluit in hierdie digitale besigheid van my? Jy het jou e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe jou produk werk en hoe om bemarking te doen en jou besigheid op te stel suksesvol. Jy het jou webwerf wat 24/7 gaan hardloop op die internet. Jy het jou automated system wat jy jou payment gateways en alles is daarin. Dan het jy jou produk en jy kan enige een van hulle kies. Jy kan met enige een begin en dan het jy lifelong community support, lewenslank. So dit is al die komponente binne in jou klaar opgestelde digitale besigheid. Nou, hoekom is dit die beste manier om in 2026 geld te maak? Want dis ideaal vir beginners. Omdat alles klaar vir jou gedoen is, is dit maklik vir jou om te begin. Jy begin vinniger, want alles is klaar vir jou opgestel. So jy kan letterlik binne 2 of 3 dae hierdie hele stelsel up and running hê. So vinnig soos dit, in 72 uur. Dan kan jy begin bemark en jy kan al binne in jou eerste week kan jy al geld maak as jy aktief is en as jy laat waai met jou werk wat jy moet doen. Jy volg 'n plan wat werk. Dis letterlik stap 1, 2, 3, 4, 5. En jy maak geld terwyl jy slaap. Nou is jy vry om meer tyd saam met jou familie te spandeer en soos Marike 'n R106 000 te maak en by die huis te wees by jou kinders. Jy werk waar jy wil. 2 ure per dag is wat omtrent nodig gaan wees. Jy beheer jou finansies en jy bou jou familie. Jy doen dit terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer. Jy maak geld terwyl jy vakansie hou en dis wat so lekker is. Nou onthou nou, ek gaan dit weer 'n keer sê, as jy dalk nou begin bang raak want dit is te kompleks vir jou, moenie wees nie, want jy het regtig geen ondervinding nodig nie. Ons wag nie meer vir 'n salaris maandeinde nie. Jy kan op 'n Maandag en op 'n Dinsdag en op 'n Woensdag geld maak. Onthou, jy verdien 100% profijt. Jy het nie risiko nie. Hoekom? Want jy het nie uitgawes nie. Jy het nie 'n klomp goed wat jy moet betaal om hierdie aan die gang te hou nie. Jou online shop is gebaseer op 'n stelsel, stelsel met die naam System.io. Jy gaan die free version gebruik van System.io en jy gaan nie elke maand 'n subskripsiefooi betaal vir die Legacy Builder program wat jy gaan gebruik nie. Jy gaan hom gratis gebruik. En dis die krag van die Legacy Builder program. Ek love it. So, jy het jou eie online business. Jy gaan hom bemark. Maar jou bemarkingsstrategie is flexible. So jy kan kies hoe jy jou produk gaan bemark. En jy leer om jou eie unieke styl te vorm volgens jou persoonlikheid. Party van ons is meer humoristies, party van ons maak face video's, ander maak minder face video's, ander adverteer. Die bottom line is, jy hoef nie kliënte te soek nie. You don't have to. En dis vir my wonderlik, want ek hou nie daar, meeste van ons hou nie daarvan om mense te gaan soek nie. Onthou, jy gaan hulle na jou toe aantrek en hier's goeie nuus. Jy kan faceless marketing ook doen as jy nie jou gesig wil wys nie, as jy soos hierdie vrou voel, dan kan jy dit ook doen. Jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, jy koop 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomstestrome te bou soos wat jy wil. Want in die program gaan jy ook leer om ekstra produkte te skep, soos daai e-boek wat ek jou vroeër van vertel het, as jy wil. Daar's baie produkte wat jy kan skep. En as jy byvoorbeeld op die $900 program kom, ek gaan nou vir jou wys, dan kan jy jou eie produkte verder skep en dit ook bemark saam met die Legacy Builder program. So daar's bemarkers wat 10 en 11 en 12 inkomste strome vir hulle self geskep het. Hierdie is lekker. Jy kry 'n hele digitale familie wat jou gaan help om suksesvol te wees. En ons is almal connected. Ons het die wêreldwye platform waar daar 58 000 mense op is. Jy kan met iemand in Amerika gesels en vir hulle ook raad vra as jy wil. Jy kan vrae vra daar en hulle gaan jou antwoord. En dan het ons 'n Afrikaanse klaskamer ook. Punt is net, jy het 'n familie wat jou gaan help. En ons help jou ook met 'n gratis klas of 'n webinar soos hierdie elke week. Jy kan jou kliënte ook hiernatoe uitnooi. So jy's deel van 'n netwerk wat jou altyd ondersteun. Nou, hoe maak jy R30 000 'n maand? Renet, hoe is dit nou? Hoe gaan ek dit regkry? Ek gaan gou vir jou wys. Onthou nou, dis 'n internasionale produk en ek gaan gou vir jou wys hoe kry jy jou dollar geskuif na rand toe. Jy het payment gateways. Jou bankrekening is mos nou gekoppel met jou website. Nou hier is 'n PayPal transaksie wat ek gedoen het uit Amerika uit. Hierdie was 'n $900 sale in my PayPal ingekom. PayPal vat 4%, maar ek gee nie om nie, want dit is lekker om hulle te gebruik. So daar het ek $854 oorgehou nadat ek my 4% transaksiefooi gecover het. Ek skuif dit net met die FNB app na my bankrekening toe. Onder het ek 'n $290 transaksie, 'n $300 gehad wat geëindig het op 290. Nou lê daai in my PayPal. Ek skuif dit oor na my bankrekening toe. En onthou nou, jou kliënte kan vir jou met 'n debiet of 'n kredietkaart ook betaal of met EFT, EFT ook. Namibië het vir lank gewerk met EFT. Dink PayPal begin nou by hulle ook te werk. Nou, kom ek wys gou-gou vir jou hoe lyk jou website en hoe werk dit wanneer kliënte vir jou gaan, wanneer hulle gaan koop op jou website. So ek gaan jou gou vat, ek gaan gou die internet oopmaak en daar is my website se front page, se eerste bladsy. Joune gaan soortgelyk wees. So wanneer 'n kliënt jou website besoek, dan moet hulle eers hulle e-mailadres insit, want jou System.io, jou stelsel, gaan 'n database bou van elke liewe persoon wat op jou website was. En jou System.io, jou stelsel, gaan ook namens jou 'n e-mail stuur vir daai persoon om te sê, "Hi, dit is Renet hierso. Baie dankie dat jy op my website was. Hierdie is 'n semi-passiewe inkomste, bla bla bla," en jy kan daai verander en stel soos wat jy wil. Nou, dis wat lekker is, want jou stelsel doen van die werk vir jou. Dis hoekom ek by die shopping mall kon gewees het vanmiddag en 'n sale hê op my website en my website doen van die werk vir my. So die kliënt moet eers, voor hy toegang kan kry, moet hy eers sy e-posadres invul sodat jou stelsel dit kan bære op jou database. En dan, "Yes, I want the blueprint now." Nou kyk wat sê my website. "Discover the 2-hour blueprint that teaches you how to earn 100% profit online daily." En hier is dieselfde stelsel wat 58 000 mense reg oor die wêreld suksesvol gebruik om geld te maak. So ons klik op "Yes, I want the blueprint." Income Online. En die eerste ding wat gaan verskyn, ek gaan hom nie nou vir julle speel nie, is Michelle se video waar sy verduidelik hoe werk die Legacy Builder program en hoekom het sy hierdie geskep en wat is semi-passiewe inkomste. Dan gaan ek sê, "Yes, I'm ready to have a successful online business," en my website maak oop. Nou hierdie is die grootte, dis die $1400 ene en hy het 10 inkomste strome en ons noem hom die Legacy Builders Bundle Pack. Nou sê nou maar iemand wil hierdie $1400 produk by my koop. Ek het laas week een verkoop, is baie lekker. So op hierdie website het jy al vyf daai produkte wat ek vir jou gewys het, die 1400, die 900, die 600, die 300 en die 100 ene. So ek sê, "Yes, unlock 10 income streams," en dan wanneer jou kliënt hom by jou wil koop, hier is jou sales page. Daar sê dit Legacy Builder Bundle Pack, $1400, en daar's al my inligting. Nou wanneer 'n kliënt my wil betaal, gaan hy al sy besonderhede daar invul. Hy gaan klik op PayPal en hy kan my betaal met PayPal en hy kan die transaksie daar voltooi. Sodra die betaling deur is, gaan die stelsel die produk aan die kliënt aflewer. En hy gaan dadelik inlog en hy gaan dadelik sy produk ontvang. En heel onder kan my kliënt my betaal met krediet of pay via card. Hulle kan my daar met 'n debiet of 'n kredietkaart ook betaal of PayPal, of hulle kan my EFT en my bankbesonderhede verskyn ook daar vir EFT's. En dit is so eenvoudig soos dit. Nou al die produkte word so op jou website vir jou verduidelik. En as jy afscroll op die website, is daar geweldig baie getuienisse van mense wat reg oor die wêreld geld maak. Nou jy kan gaan besoek hierdie website een of ander tyd by jou bemarker of jou bemarker se website. Jy kan so baie verskil maak. In die groot program is daar AI tools. Ek gaan nou vir jou wys wat is in elke een van die programme, maar jou produk word basies aan jou kliënt verduidelik. Hier is testimonials op van reg oor die wêreld. Hier onder in die middel is Cecilia Jacobs, sy's van Suid-Afrika. Daar heel bo links is Wendy Nolan, sy's van Kanada af. Sy's verskriklik oulik. Daarbo is Jessica Cox, sy's uit Amerika uit. Ek dink sy's van Texas af. En dis wat lekker is, jy word deel van 'n groot familie. So kom ons gaan terug gou na die programme toe en dan gaan ek gou vir jou wys hoe werk elke program. Nou jy gaan 'n soortgelyke website soos daai hê. Dis ingesluit in jou besigheid en die oomblik wat jy hom launch, kan jy dadelik begin geld maak. So hier is die bundle pack. Nou die bundle pack kos $1400. As jy twee kliënte 'n maand het op die bundle wat die bundle pack by jou koop, het jy $2800 gemaak en dis R46 000 vir die maand gou-gou met net twee kliënte. Dis amazing, julle. So as jy 10 mense uitgenooi het, nou ons het elke Donderdag aand so 'n webinar en jy mag jou kliënte ook uitnooi na hierdie webinar toe. En as jy 10 kliënte uitgenooi het en twee van hulle koop hierdie produk by jou, het jy baie geld vir die maand al klaar gemaak. So die bundle pack het 10 inkomste strome, 317 e-learning lesse wat vir jou gaan help om suksesvol te wees in die aanlyn wêreld, gevorderde inhoud. Jy kan ekstra inkomste strome leer skep met die bundle pack. Jy het AI vir bemarkingsmateriaal en jou personal brand, jy het AI om jou eie produkte te skep en jy kan 'n AI twin create vir jouself wat nou ietsie is wat almal van hou. Nou as jy $4400 produkte verkoop het vir die maand, het jy $5600 profijt, dis R92 000. Dis enorm. So dis hy, vier kliënte sit vir jou in 'n posisie van R92 000 se inkomste vir die maand. Net vier kliënte en daar is die internet is jou speelveld. Nou dan kom ons op die $900, die Legacy Builder program. Daai ene is, die bundle pack is nou eers laas week in Suid-Afrika amptelik aan die gang. Die Legacy Builders program is die gunsteling. As jy twee kliënte het wat elkeen by jou 'n Legacy Builder program koop, het jy R30 000 gemaak, want $900 is R15 000. Dis so maklik. En as jy oor 10 maande, as jy R30 000 'n maand maak, het jy oor 10 maande R300 000. En dan kan jy 'n lekker see vakansie beplan met jou familie. Nou, hierdie is vir daai noodfonds, daai mediese fonds, daai universiteitsfonds, daai nuwe bakkiefonds, daai vakansiegeldjie, bouprojekte, nog 'n salaris, al daai gaatjies in die familie. So hierdie is perfek vir iemand wat 'n 100 tot 'n $900 per dag volhoubare langtermyn besigheid wil bou. Die program wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. Die bundle pack het alles in. Die Legacy Builder program het vir die $900 en alles onder hom ingesluit. Wat kry jy saam met hom? 4 inkomste strome. 236 e-learning lesse, tools vir aanlyn besigheidssukses, jou eie produkte wat jy kan create, jy gaan leer om jou eie produkte te skep. As jy daai e-boek wil skryf, jy gaan dit leer om hier, jy gaan leer om dit te doen hierso binne-in. En jy kan ook ekstra inkomste strome skep. Jy kan leer om jou social media te monetize. The sky is the limit. Nou as jy net 4 kliënte 'n maand het op die Legacy Builder program, het jy R60 000 gemaak vir die maand. So maklik soos dit. Kyk gou vir Karina Johnson, $1000 in een dag. Sy sê dit is nou nog vir my half unreal om so wat R20 000 in een dag te kan maak, waar dit amper dubbel my vorige werk se salaris was. Wat het daar gebeur? Sy het 'n $900 program verkoop en sy het 'n $100 program verkoop in een dag. En $1000 is 16, amper R17 000 wat sy gemaak het vir daai dag. Digital Mastery is die $600 program. Nou as jy 3 kliënte op die Digital Mastery het vir die maand, het jy $600 is omtrent R10 000, dan het jy R30 000 gemaak. So as jy hy is ideaal vir iemand wat 'n 6-syfer inkomste wil bou in 6 maande met gevorderde strategie, hulpmiddels en outomatisering. Jy het 3 inkomste strome, jy het 129 e-learning lesse, jy het jou 6-syfer inkomste geheime hier ingesluit. So 4 kliënte is $2400 profijt, is R40 000 'n maand. Dis baie geld, julle, met net 4 kliënte. Weet jy dat daar 20 miljoen Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld is? So Zelna Schmidt hierso, 'n $600 sale op 'n Sondagmiddag, dit was hierdie Sondag. Ek wil net eers al die eer aan ons Hemelse Vader gee, hy is getrou. Hoe sal dit voel om op 'n Sondag gou wakker te skrik met $600 in jou bankrekening? Passive Daily Pay Blueprint, 6 kliënte, $300, R30 000. 20 mense genooi na ons webinar toe op 'n Donderdag aand. Is dit nie amazing nie? As jy daai 20 mense genooi het, dan het jy 'n baie goeie kans om dit te doen. Onthou, jy trek hulle na jou toe. Nou oor 10 maande het jy R300 000 gemaak. So die Passive Daily Pay Blueprint, die $300 een, is ideaal vir almal wat passiewe inkomste in 2 ure per dag wil verdien om meer tyd te skep vir 'n kwaliteit lewe. Jy het 2 inkomste strome, want jy het die 300 en die 100, 108 e-learning lesse en jy gaan daai blueprint plan, ons praat heeltyd van die blueprint plan. Dis die besigheidsplan wat vir Michelle R1 miljoen gemaak het. Sy gee hom vir jou binne in hierdie ene. So dis heeltemal genoeg. Julle, jy hoef nie met die grootte te begin nie. Jy kan met enige een van die kleintjies ook begin, want jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. So hier's Matthew Tomlinson. Nou hy's redelik nuut en hy het sy eerste $300 sale gehad hierdie week. Hy sê so: "Ek het gisteraand my eerste sale gemaak terwyl ek die volgende dag se video's beplan het en wil dankie sê vir die liewe Here dat hy dit moontlik gemaak het en ek is opgewonde vir die toekoms." Dis so lekker om sulke goed te sien wanneer al ons nuwe mense wat inkom hulle eerste sale het. Nou die Launchpad is die kleintjie vir beginners, maar hy's net so great. Dis 'n baie goeie beginpunt. As jy 10 kliënte het op die Launchpad, het jy R17 000 gemaak. As jy 18 kliënte het, ek dink ek het my wiskunde somme daar verkeerd, ja, 10 kliënte. As jy 18 kliënte het op die Launchpad, het jy R30 000 gemaak. So, dis ideaal vir beginners en een inkomste stroom, 72 e-learning lesse. Nou hierdie ene gaan oor hoe om jou besigheid te lanseer. So jou stelsel hier is die $100 stelsel. Jy het net een produk op jou stelsel, maar dis great, dis 'n goeie afskop, dis 'n goeie plek om te begin. En hier is Elise Willemse, "My eerste $100 sale op pad werk toe." Check wat skryf sy: "Iewers in my gejaagdheid en paniek tussen voltydse werk, kinders en die druk om nog 'n inkomste te maak, het ek ontspoor en soort van verdwaal. Toe bid ek: Abba Vader, ruk my fondasie en help my om oor te begin te ontspan en te groei. En met my man se blessing sluit ek by die A-span aan en ek begin vars en dag 3 maak ek my eerste $100 sale. Prys die Here." Lekker. So, jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het net inkomste strome en jy gebruik die program elke maand gratis. Jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. Dis so lekker. Net een keer opstelkostes, net een keer. Jy koop jou program die eerste keer en as jy jou program koop, dan registreer jy met $39 op die Digital Growth Community. Jy koop jou domein een keer. Dis jou website adres om jou website te host op die internet. En daai is hoe jy jou besigheid gaan opstel. Nou, watter program jy ook al, jy hoef nie die $900 te vat nie. Onthou, hier is net 'n voorbeeld. Jy kan die 1400 vat of jy kan met die kleintjie, die $100 begin. Maar jy het jou registrasie en jy het jou domeinkoste en met jou eerste sale maak jy 100% profijt en dan het jy jou geld teruggemaak. So as jy 'n $900 produk gekoop het, jou eerste sale maak jy daai $900 weer terug. Dis al wat jy moet doen. En dan daarna gaan jy in profit mode in. Johan sê nou die dag, julle, jy kry eintlik jou program gratis. Ek sê, hoekom? Hy sê, want jy koop hom, jy maak jou eerste sale, jy maak jou geld terug, jy het hom gratis gekry. Ek love it. Jy moet net aktief wees. Nou hier is Amanda Nel. My eerste week, sy's 'n newbie in ons familie. My eerste week, 3 dae, 3 sales. Hierdie is super cool. Sy sê, dankie my vader, sonder u is ek niks en met u loop ek 'n bende storm. Sy het dit so mooi gesê. What a mighty God we serve. Nou, my eerste week, 3 dae, 3 sales. Sy het letterlik elke dag 'n sale gehad in haar eerste 3 dae. Nou dit is nie so vir almal nie. Party van ons vat 'n bietjie langer, maar dit maak nie saak nie. Jy gaan daai sales kry. Jy moet net aanhou. En as jy soos Amanda dadelik aan die werk spring, kan jy ook in daai eerste week jou eerste sales doen. Nou, hoe upgrade jy? Jy kan met die kleintjie, okay, so daar's 4 van hulle, 5 van hulle. Jy kan met enigiets begin. Soos party van die bemarkers begin met die $1400, ander begin met die 900, ander begin met die 600. Al voordeel van die grootte is as jy met die 1400 begin, het jy alles instantly. En jy kan $1400 sales doen, so jy gaan vinniger baie geld maak. Maar as jy nie nou daar kan begin nie, is dit oukei. Begin met die 900. Begin met die 600, begin met die 300 of begin met die heel kleintjie, begin met die $100. Dis net so die moeite werd. Met die $100 kan jy al klaar R10,000 'n maand maak. R10,000 'n maand is baie. En dan wat jy doen is, jy gebruik jou profijt en jy upgrade later na 'n groter stelsel toe. En wanneer jy na 'n groter stelsel toe upgrade, dan gaan jy net die verskil inbetaal. Soos as jy byvoorbeeld die $100 het en jy wil upgrade na die $300 toe, gaan jy net $200 verskil inbetaal. Lekker, en jy gaan jou profijt gebruik. So dis hoe jy kan opgaan, hoor, jou stelsel elke keer vergroot. Jy gaan weer jou $39 website en admin fee betaal, maar dis oukei, want jy gaan jou profijt gebruik om dit te doen. So ons het 'n kort kursus ook gelanseer. Ons noem hom die baanbreker kursus, want onthou, ons is almal baanbrekers hier binne-in. Dis 'n uitnodiging om 'n nuwe baan te kom bou. Nou, dis 'n kort kursus waar jy bietjie die kat uit die boom uit kan kyk as jy bang is. As jy bang is en jy dink, oh my word, ek wil so graag daai $900 program koop, maar ek is bang en sê nou maar net ek kry dit nie reg nie. Wat jy dan moet doen is, vra vir jou bemarker om in te skryf op die baanbreker kursus, want hier gaan jy gou leer wat is passiewe inkomste, digitale produkte, bemarking, hoe werk dit, wat is die verskil tussen die programme, 'n inkomsteplan, hoe werk die blueprint, wat gaan ek doen in 2 ure, hoe stel ek my sosiale media op? Jy gaan daai alles kry in die baanbreker. En die baanbreker is die kleiner program en hy gaan vir jou net $10 kos. Nou $10 is R175. Julle, dis goedkoper as 'n groot sak hondekos. So jy kan inskryf vir hom, dan kom jy binne in ons klaskamer in en saam met ons familie en jy kom kyk gou-gou hoe werk dit. So as jy bang is, daai is ideaal vir jou om eers gou-gou uit te check en die kat uit die boom uit te kyk. Maar as jy voel jy's reg om in te duik, begin met enige een van die 5 programme, want jy kan al môre inskryf. Onthou, jy kan onmiddellik inskakel en onmiddellik jou training begin en jy kan dalk al baie gou jou eerste sales hê. So, jy kan met enige een begin en upgrade. Nou, die $10 klein enetjie, kom kuier 'n maand saam met ons in die klaskamer of bly langer en maak geld, want met hom, elke keer wat jy iemand uitnooi in ons klaskamer in, kry jy $5 kommissie. So as jy 20 mense uitgenooi het in ons klaskamer in, maak jy 1600 profijt elke maand. En as jy 50, het jy 4000, en as jy 100, het jy 8000, en as jy 200 mense uitgenooi het in ons klaskamer, het jy R16,000 gemaak. Dis huge. So daar kan jy al klaar 'n lekker inkomste stroom vir jouself bou. Nou julle, hierdie plan werk. Veg vir daai vooruitgang vir jou familie. Moenie sit en kyk hoe hulle swaar kry nie. Dis tyd vir aksie. Dis een van die redes hoekom ons die A-span is vir aksie. So hier is nou die laaste ding. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker. Jou bemarker is die persoon wat jou uitgenooi het vanaand hier na hierdie klas toe. So boek daai Wi-Fi call en sê vir jou bemarker, luister, kan ons gou-gou praat oor hierdie program? Jy het dalk vrae. En as jy vrae het, asseblief vra vir jou bemarker, hulle gaan daai vrae vir jou beantwoord. Hulle het die antwoorde en as hulle dit nie het nie, gaan hulle dit kry. Maar hier is die goeie nuus. Jou bemarker gaan die pad saam met jou stap. So as jy jou aanlyn besigheid begin, is jy nooit alleen nie, want jou bemarker gaan jou mentor word. Dit beteken die hele pad wat jy stap, as jy vashak, kan jy hulle bel, jy kan hulle WhatsApp, jy kan 'n Google meeting soos hierdie met hulle hou en sê, hoorie, help my asseblief, ek verstaan nie wat om nou verder te doen nie. Hulle gaan jou help. So jy het soos 'n buddy, maar jy het net een keer die program gekoop, maar hulle gaan vir jou vir die res van jou lewe gratis mahala, mentor en help. Dit het 'n kultuur wat Michelle O'Neil geskep het onder ons. Almal help vir almal. Ons verdien nie meer kommissies van mekaar af van programme verkoop nie, maar ons help nog steeds vir mekaar binne in ons klaskamer, in albei ons klaskamers, die Engelse ene en in die Afrikaanse ene. So, boek daai Wi-Fi call, boek daai video call. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy gaan 'n mentor hê. Jy gaan nooit alleen wees nie. En as ons hierdie kan regkry, dan kan jy dit ook regkry, verseker. Maar beklei vir daai vooruitgang vir jou familie. En as jy dalk net 'n laaste woord, jy voel dalk vanaand, oh my word, Renet, ek weet nie waar gaan ek die geld kry om hierdie te doen nie. Dan maak jy so, of jy begin met die baanbreker, of ek gaan so 'n bietjie terug, of jy begin met die kleintjie, die $100 program. Maar weet jy wat het een van die bemarkers gedoen? Haar naam is Mariana. Sy wou vreeslik graag begin en sy het nie geld gehad nie. Sy was in groot finansiële nood. Toe gaan sy na al die familielede toe en sy gaan sê vir elke een van hulle, leen my 'n 300 randjie of leen my 'n 500 randjie. Ek sal jou later terugbetaal. Almal in die familie het 'n kitty gebou en hulle het almal vir haar 'n 300 en 'n 500 randjie gegee. En kort voor lank toe sy haar 3600 bymekaar. Sy het haar $100 gekoop en sy het begin met die program en so het sy gegroei. So jy kan dit ook doen. There's always a way. En onthou wat het Marika vroeër gesê, gaan bid. Gaan na Vader toe en sê, Vader, ek wil hierdie doen. Ek het nie nou die finansies nie. Wys vir my hoe kan ek begin? Dis wat ek gedoen het in September 2024. Ek wou die $900 program gehad het. Ek kon dit nie bekostig nie. Ek was in groot finansiële moeilikheid. Maar ek het 'n lening gekry en in my eerste maand al het ek my lening terugbetaal. So jy kan dit doen. Maar jou familie se lewens kan verander, want wat gaan gebeur as jy 'n ekstra 20, 30, 40,000 rand 'n maand verdien? Dit gaan jou familie se lewe verander. En onthou nou, jy het nie 'n uitgawe nie. Jy het nie risiko nie. So na 10 maande sit jy met 'n ekstra 3 of 4 of 'n half miljoen rand dalk wat jy in jou familie ingebring het. Dan sê julle baie baie dankie. Nou ek hoop jy gaan daai bemarker kontak môre of Saterdag en ek hoop ons gaan vir jou sien in die aanlyn wêreld saam met ons besig om dollars te verdien. Baie baie dankie vir julle tyd en mag julle 'n heerlike aand hê vanaand en baie lekker slaap en soete drome en maak al daai planne saam met Abba Vader, nie sonder hom nie. Mooi bly julle.